Vandag is Vrydag 31 Oktober en hierdie week wandel ons binne ons gemeente se vierde waarde van om voortdurend te vernuwe. Juis binne hierdie maand van reformatie en van wat dit beteken om te hervorm en te vernuwe. Vandag kyk ons na vernuwing deur gemeenskap. Nou, vernuwing vind plaas in gemeenskap met ander gelowiges, waar ons mekaar opbou, bemoedig en aanspoor om in geloof te groei. En die kerk is 'n liggaam waar elke lid 'n rol speel in die vernuwing van die ander. Vandag staan ons stil en ons wandel in Hebreërs 10 vers 24 tot 25. Kom ons lees saam. Laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer julle die oordeelsdag sien nader kom. Nou, hierdie vers roep ons om aktief betrokke te wees in die geloofsgemeenskap. Deur gemeenskap word ons geloof versterk, ons laste gedeel en ons harte vernuwe. En vernuwing gebeur wanneer ons mekaar se gawes waardeer en saamwerk om God se koninkryk te bou. Nou, in 'n individualistiese wêreld kan gemeenskap uitdagend wees, maar dit is noodsaaklik vir groei. So laat ons tyd maak om met ander gelowiges te verbind, om te bemoedig en aan te moedig, sodat ons ook so saam vernuwe kan word. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die gawe van gemeenskap. Vernuwe ons deur ons verhoudings met ander gelowiges en help ons om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie werke. Laat ons eenheid U naam verheerlik. Amen.